dat jy vir ons sal staan asseblief? Geliefdes, goeiemôre. Dit is my voorreg om vanmôre hier te kan wees. Al is dit 'n moment van seer en swaar, 'n moment wat 'n mens verlies beleef en dan besonder om Kobus julle familie. En dis namens hierdie familie wat ek ook sommer vir almal sê dankie dat julle gekom het. Dankie vir julle ondersteuning, dankie vir julle liefde. En vir julle in besonder dan hier ook, en vir almal wat Tannie Mima geken het, en in mindere en meerdere mate nader aan haar geleef het. Party van ons hier het seker 'n nouer pad met haar saamgeloop. Mag die Here vir ons ook in hierdie dag, maar ook in hierdie dae op ons pad vorentoe regtig almal troos en krag gee vir ons pad wat ons nog moet loop. En dit is so swaar baie keer. Presies 'n week gelede het ek net op 'n ander kansel gestaan en was dit met die gedenkdiens van my skoonma wat op 92 gesterf het en eintlik wil ek sê heen gegaan het, hierdie tydelike met die ewige verwissel het. En ja, ek weet vir die familie en die mense voel ek, wow, alles gaan net aan en dit is so asof julle net op die wil stil staan. Wil stille. Doen het. Moenie geforseer wees om aan te gaan. Doen het. As jou liggaam en jou gees dit vra. Doen dit. En vir ons mense en julle as familie ondersteun mekaar, wees lief vir mekaar, dra mekaar. En vir al die vriende en gemeentelede en medegelowiges hier in hierdie gemeenskap. Weet ook die mense wat seer het, wat verlies het, moet hulle nie vergeet nie. Asseblief. Ek wil vra dat ons sal stil raak en Jan, ek het gevra die twee liedere wat ons op besluit het, dat ons dit albei aan die einde gaan sing. Ek gaan vra dat ons lied 512 kan sing net nadat ek voorgegaan het met gebed. Hoor, is dit reg so? Dit is soos wat dit hier ook in die bundel is. Die blaadjie wat ons gekry het nader my God by Cornel. Weet ek, sy het sterk gevoel daaroor. Dis die lied wat ons ook moet sing. Ja, en as ek net dink aan Tannie Mima in die begin toe ek hier gekom het, kom ek sê dit nou. Hulle het ons altyd hier voor gesit. En ek weet nie of nog steeds julle plek is nie, maar so het ons plek op die platteland. En na die diens het sy altyd met die hartlikste, warmste glimlag, vriendelikheid gekom en 'n drukkie kom gee en gesê wat die diens vir haar beteken het.
En dis wat ek beleef het van haar. Ons weet dat Tannie Mima baie agteruit gegaan die afgelope tyd, maar daar heel in die begin toe ek hier kom met 2021 en verder, was dit nogal iets wat sy uitgespreek het, en dit was rondom hierdie gedagte, om net nader aan God, nader aan die Here, dit kan wees. En kom ons maak dit ook die versigtiging van ons hart, net nadat ek voorgegaan het met gebed. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil vanmôre weer vir U kom dankie sê. Dankie dat ons voor U kan kom stil word. Dat U ons toevlug is in tye van nood. Dat U ons veilige vesting is in tye van gejaagdheid en teermekaar. Dat U ons troos en ons sterkte is, wanneer ons kragteloos voel, magteloos voel, wanneer ons stikkend is en wanneer ons seer is. Here, ons dankie vir U liefde. Die liefde wat Paulus ook vir ons sê, glo ons onder leiding van U Gees toe hy dit geskryf het, waarvan hy oortuig is, geen hoogte, diepte, lyding, smart, nie die dood of enigiets, kan ons van hierdie liefde skei. Die liefde wat U vir ons het in Jesus Christus ons Here. Ons gebed vanmôre is, dat U ons dit elkeen en in besonder, oom Kobus, Cornel, hulle elkeen wat baie nader aan Tannie Mima geleef het, dat U hulle elkeen dit ook sal het beleef en sal het ervaar. Want ons weet, U gee ons ook die versekering, waar 2 of 3 in die naam vergader, daar is U in hulle midde. Ons weet dat U self ook hier by ons is. Here, dat U nie by die graf of by die geleenthede van seer van mense verbygestap het nie, maar dat U juis ook daar het U gestop. Ook daar het U aangeraak. En juis as ons dink aan die graf, die dood, die sterwe van Lazarus, toe U nie daar was nie, toe hy gesterf het, het U juis die dae daarna wat U daar gekom het, aan ons geopenbaar, vir die mensdom, dit geopenbaar, en soos dit ook vir ons aangeteken. U het die mag oor lewe en die dood, dat die dood geen mag meer het. Laat ons dit ook hier ervaar, Here, versterk ons deur die Gees. Ons vra dit net in Jesus naam alleen. Amen. Kom ons sing hierdie pragtige lied saam as dit is. Oh
Geliefdes, voordat ons saam lees en saam gaan stil staan en stil raak rondom die skrif, lees ek dan vir u ook die begrafnisbrief voor. Ek glo elkeen van u het so 'n blaadjie gekry. Mamma, 'n liefdevolle eggenoot, ma en ouma, oorlede 2 Maart 2025, as ek dit reg het, is dit 'n dag na haar verjaarsdag, wat sy 85 jaar oud geword het. Enkele dae voordat voordat oom Kobus en tannie Mima 60 jaar getroud sou gewees het, hulle 60-jarige huweliksaansoek. En wat 'n voorbeeld van liefde en van trou was julle ook nie gewees in hierdie gemeenskap. Vir my persoonlik, ons, my en Esther, dis kosbaar, ons het so moeilik vir die moment. Lang is sy vir ons geleen en skielik van ons weggeneem. Maar ons is dankbaar vir elke oomblik, kiekie en herinnering wat ons wel gehad het. Ons sal altyd met liefde en deernis terugdink aan 'n vrou wat werklik in wese en in daad voorbeeldig en in daad, liefde uitgestraal het. Die familie dank die Here vir haar voorbeeldige lewe, goue hart en onskatbare talente wat sy met ons gedeel het. Ons gaan haar oneindig baie mis van jou verlangende eggenoot, kinders, kleinkinders, familie en vriende. Geliefdes, as ons in die skrif van blaai, daar so baie gedeeltes wat 'n mens uit kan kies, waaroor ons vanmôre hier kon gesels het. Vir my is dit net so wonderlik, dis so in die skrif, wat ek rustigheid vind, wat ek krag vind, wat ek altyd weer rigting kry, leiding kry, vir wanneer om net gewoon ook selfs rustig te wees. En daarom is dit my gebed dat dit vanmôre ook hier vir ons elkeen sal lei tot net 'n groot en 'n diepe rustigheid. Ek gaan die hele gedeelte lees, 5 vers 1, 2 Korintiërs 5 vers 1 is ons tekswoord. Maar die perikoop waarin dit is vanaf 2 Korintiërs 4 vers 16, wat sê, om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby. Maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik. Dit wat ons sien en dit wat ons beleef en ervaar is alles tydelik, maar die onsigbare is ewig. Daarom die opskrif van hierdie gedeelte is lewe deur geloof. Nou 2 Korintiërs 5 vers 1 volg dan verder en sê, ons weet dat wanneer ons aardse woning wat maar 'n tent is afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Terwyl ons in die tentwoning leef, sug ons, want ons verlang daarna, dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontklee wees en naak voor God staan nie. Ons wat nog in die tentwoning is, sug en ons voel bedruk, omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen nie. Ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek, sodat wat sterflik is, verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei, is God. As waarborg hiervan, het hy ons sy gees gegee. Daarom is ons altyd vol moed. Ons weet dat, solank as ons in die liggaam bly, hierdie liggame waarin ons ook tans is, ons nog nie by die Here woon nie, want ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Ons is vol moed, en ons sou liewer ons verblyf in hierdie liggaam wil verlaat, en by die Here gaan woon. Maar of ons hier woon en of ons daar woon, ons het net een wens, en dit is om te lewe soos wat hy dit wil.
Ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed was of kwaad. Geliefdes, net tot sover ons skriflesing. Dit dis nie vir die nuus nie, ek sien ons is 'n klomp mense hier wat sekerlik al 65 en verder is, as ek kyk na die kleur van die hare en hoe baie dit is, of hoe min dit is. En so deur ons lewe, as mense eentjie in die lewe aangegaan het, dan word ons oor en oor daarmee gekonfronteer en te weet. Hierdie lewe is nie altyd nie. Hierdie lewe hier op aarde is nie vir altyd nie. Oor en oor hoor ons dit, hoor ons begrafnisse, gedenkdienste, hoe ons dit wil noem, woon ons hierdie geleenthede by nog iemand. Baie keer jonger as ons, baie keer ouer as ons, baie keer van ons eie maats, wat ons ontval het, wat ons op hierdie aarde nie weer gaan sien nie, wat nie meer saam met ons is nie. En in 'n sekere sin, my skoonsis het vir ons gevra, 'n week terug. Julle raak seker in 'n mate meer gewoond aan dit, omdat julle so baie met dit te maak het? Nee. Kan nie gewoond raak, ooit gewoond raak. Kan net meer bewus raak, meer weet. En ek glo en ek hoop en ek vertrou vir ons almal, help dit ons ook om meer gereed te raak, gereed te maak, paraat te wees. Vir wanneer dit kom, of wanneer dit ook al kom. By woorde van professor Malanel, wat ook een van my dosente was, en met die ingang van een van my eie broers, 'n jonger broer op 21 deur die tyd. Sy woorde was, die dood bly daarom altyd maar swaar. Dis nie lekker nie. Maak nie saak hoe jonk of oud die persoon is wat weg is nie. Want dit beteken afskeid. Dit beteken verlange, verlies, leegheid. En so kan ons aangaan. En die dood laat ons dan juis altyd weer besef hoe kortstondig en kwesbaar die lewe is, en dat hierdie lewe waarin ons nou lewe nog onvoltooid is. Ek maak dit nie wanneer ek enige soort van sukses bereik of behaal, het sy in sport, het sy my besigheid, of hoe ook al, ten opsigte van my gesondheid, nie môre kan alles verander. Of wanneer ek 'n sekere ouderdom of kerf bereik het, nee. Die uiteinde van alles is die lewe juis hierna. Ons het net hierdie tydjie waarin ons daarvoor kan voorberei. Maar die lewe is nog onvoltooid. En die woord van God help ons om nuwe perspektief te kry. Om te kan weet, die dood is nie die einde. Die dood maak nie, dit maak dat my tyd hier op aarde stop, soos wat ek ook gewoond is, amper, ek en my vrou amper gewoond. Ons het baie getrek in ons lewe. En daar's 'n tyd wat ou in 'n bepaalde huis gebly het en waar ons verhuis, dan is ons nie meer in daardie huis nie. Ons tyd daar is verby. So is ons hier op hierdie aarde soos in 'n tentwoning. Die verskil is net met 'n tentwoning en wanneer ek iewerster kampeer, kan ek besluit. Dit gaan vir 2 weke wees, of dit gaan vir 'n week wees, of net vir die naweek. Of as die weer nie lekker is nie, ek trek my tentpenne op. Ons gaan na 'n ander plek toe, of ons gaan terug huis. Ek kan dit besluit. Maar met hierdie tentwoning, soos wat dit hier ter sprake is, lê die keuse en die besluit nie by my wanneer ek die tentpenne gaan uittrek nie. Dis God wat dit bepaal. En dit kan in die beste tyd van my lewe wees, kan in die slegste en in die donkerste tyd van my lewe wees. En in watter tyd van my lewe ek myself nou ook al ervaar, is die vraag vir ons doodgewoon of ons gereed is, as die Here sou kom, om ons te kom haal.
of ons regtig 'n pad met die Here stap. En geliefdes, is vir my lekker oor Tannie Mima, die bietjie wat ek van haar geleer ken het, en dit wat ek van haar weet en wat ek van haar gehoor het, en soos wat ook hier, ek het sommer net so vinnig, want ek het ook nou die blaadjie gekry, toe ek hier aangekom het, maar so op die tweede laaste bladsy, wat hier staan, liefste ouma, Mima, ons onthou ouma vir ouma so omgee hart. Dit is so alles woorde wat ek weet, wat ek ervaar het. Hande wat altyd dien en vriendelikste glimlag. Dankie vir grappies. Altyd 'n grappie gemaak, of iets wou vertel of gesê ook. Dankie vir grappies en dat ouma ons lekker kon laat lag. Ons bære al die kosbare herinneringe diep in ons harte. Ons gaan ouma baie mis en dan baie liefde van hierdie klein kinders af. En soos ek net nog gesê het, sy het waardering gehad vir boodskappe. Ek weet sy was lief vir sang. Sy was deel van die gemeente hier se voorsanggroep baie kere en ook dink ek 'n baie lang tyd. Sy was lief vir haar kinders. Ek praat nie van die laaste keer of wat ons daar was nie. Toe het ons besef ook dat Tannie Mima se gesondheid agteruit gegaan het, haar geheue en als. Maar in die begin, wanneer sy van haar kinders praat, of ons in Engeland is en op ons waar is, en as sy van Cornel praat, is altyd met soveel trots gewees. Sy die name noem en praat, hulle bly daar, was met soveel trots gewees en nou kon agterkom, Irma is lief vir haar kinders. Ek het gehoor hoe dat sy op Woensdae ook, en om Kobus, het sy op Woensdae boodskappe gebring, hier by die kliniek, as ek het reg het, daar ook gesing, mense daar gehelp. Ja, en toe die gesondheid berower gekom, en haar lewe het ook begin agteruit gaan. Sy het vergeet, swakker geword, en haar vermoë om sinvol te lewe het al meer beperk geraak. Ek wil vanmôre hier ons ouer mense, ek dink aan ons ouderdom, ons weet wat dit is om swakker te word. Ek sê so in ons ouderdom, help die Here ons. Hy mense beklei teen swakker word, beklei teen siek word, beklei teen sekere goed wat gebeur, wat 'n ou se lewenskwaliteit of dit wat ek altyd kon gedoen het, net so 'n bietjie meer inperk. Ek beskou dit as hulp. Op 24, op 35, of wanneer ook. Toe ek soos 'n mal ding nog kon gehardloop het, kon te kere gegaan het, aan goed kon gehang het en geswaai het, daai wat jy kranse klim, toue en wie weet wat, en dit gevoel het, daar's nie 'n ding van jy kan moeg word nie, jy hou so lank vas en jy hang so lank as wat jy wil. Daai tye het 'n ou te maklik en te veel nog gedink. Jou goed gaan hang alles af van hoe oukei jy is. Ekskuus vir my woorde, maar ook die woorde. En toe die Here sekere goed begin weggeneem, toe begin 'n ou al meer dink aan, en juis in die ouderdom, hoe kwesbaar is die Here stroop my van alles waarop ek staat gemaak het. Waarop ek vertrou. Die Here het my heeltemal van myself kom stroop. Dank hom daarvoor. Dis wat ouderdom doen. En dis wat, wanneer ek kyk na allerlei goed wat gebeur, of dit in my eie familie is, of dit in ander mense se families is, geliefdes mense met wie mense pad gestap het, is dit die een ding die hele tyd. Dit help my, dit help ons, en ek hoop vir julle ook hier, om net soveel meer te verlang na die hemelse woning, dat hierdie tentwoning oorklee kan word. Want ons weet dit, en Jesus Christus het dit vir ons kon doen. Ek kan so baie oor sê, ek glo julle almal is bewus van dit, ken dit. Hy is die opstanding, hy is die lewe. Wie hom glo sal nooit lewe, ek sal nooit sterwe nie. Sal bly lewe, al het hy ook gesterf. En hoor dit net reg. En daarom weet ek hierdie
die tot niet gaan van die liggaamlike, die fisiese, is juist sodat ek in hierdie vryheid van die lewe kan uitgaan, om saam met die Here te deel in sy ewige heerlikheid. Dis vir hulle wat in hom glo. Daar's nie 'n ander pad nie, daar's nie 'n ander weg nie, dis wat die woord vir ons sê. Jesus Christus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. En dis wat hierdie gedeelte vir ons ook dan sê hierso, en wat Paulus probeer in soveel woorde om te kom sê, hey, moenie moedeloos word nie. Ons word nie moedeloos nie. Ons raak nie gedaan nie. Ons raak nie as ons swakker word en al die moenie moedeloos word nie, want al is dit uiterlik besig om te vergaan, al takel watter siekte of al is dit net jare wat doodgewoon my gesondheid en my kragte aftakel en dit voel of die lewe so uittap. Ek het dit baie keer gesien. Bietjie meer as 'n week terug ook. En geweet. En ek kon vir Esther sê, jy moet gereed maak. Want ek het gesien, die krag het uitgeloop in die oë van ook 'n geliefde skoonma. Julle het dit ook gesien, julle het dit beleef, julle het geweet, dit word minder. Maar ons het ook geweet, die tyd vir die verhuising is nou hier. Die tyd vir die vertrek uit hierdie liggaam. Want soos wat 1 Korintiërs 15 vers 54 dan ook sê, die dood het ons nie meer 'n angel nie. Die dood het nie meer 'n mag nie. Die Here en ook in die gedeelte wat ons hier gelees het. Hy het die dood oorwin, daarom lewe ons. Daarom weet ons ook, ons gaan lewe, ons gaan aanhou lewe. Want hy verseker dit vir elkeen wat in hom glo. En daarom weet ek ook, en dit is so wonderlik, wanneer mense ook, wanneer hulle in hulle gedagtes nog helder kan wees in 'n laaste oomblik, wanneer hulle kan sê, maar hulle wag, hulle verlang. Hulle sien uit daarna om by die Here te kan wees. Want ons kry hierdie versekering, Paulus wat hier so sê, hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God, as waarborg hiervan het hy ons sy gees gegee. Daarom is ons altyd vol moed, ons weet dat solank as ons in hierdie liggaam bly, ons nog nie by die Here woon nie. God is by ons, God is met ons, Sy Gees woon in ons, maar ons is nog nie daar waar die Here wil hê ons uiteindelik almal moet wees. En dis in hierdie volmaakte toestand wat ons hemel noem, en hierdie heerlikheid, wat ons weet wat geen siekte, met ander woorde, daar wil ek sê, wat niemand ook ooit sal vergeet nie, of die pyn gaan hê en nie sukkel om te loop, of hoe ook al nie, dit is volmaak. Hoe dit gaan wees, ek weet nie, dit gaan baie meer en beter en groter wees, as wat ons enige iets hier op aarde, hoe goed en hoe mooi dit ook al was, nog beleef het. Want ons sit altyd hier op aarde met die wete, dis van korte duur. Môre oormôre is dit verby, of is dat verby. Maar in die hemel weet ons, geen trane, geen seer, geen vrees, geen donker, want die Here se heerlikheid en lig sal alles verlig. Daar gaan nie meer aand wees nie. En noem dit op, gaan kyk maar weer, Openbaring 21 en 22. So daarom is ons vol moed en so, want hy sê ons is nog nie by die Here nie, want ons lewe deur die geloof, nie deur sien nie. Ons is vol moed en ons sal liewer ons verblyf in hierdie liggaam wil verlaat om by die Here te gaan woon. Maar of ons hier woon en of ons daar woon, ons het net een wens. En dit is om te lewe soos wat hy wil. En geliefdes, ek wil hiermee ek dan eintlik afsluit. En 'n aansluiting dan weer by 5 verse. Ons weet dan, wanneer ons die aardse woning, wat maar 'n tent is, wanneer dit afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dis 'n woning wat nie deur mense gemaak is, maar deur God. En dit bly ewig staan. Mag die Here vir u en vir my help, om dan, in die tyd wat ons nog lewe, altyd so te lewe, dat ons, soos wat ons net nog sing het, net nog nader aan die Here sal wees, net nog meer verseker sal wees, net nog meer sal weet, kom wat wil,
Die dood het nie meer 'n angel. 'n By sonder 'n angel maak my nie bang nie. Maar dis juist omdat ek weet ek kan steek. As 'n by klaar gesteek het, weet ek ook, ek kan nie weer steek nie. Ek sien daarvoor bang. En so moet ons oor die dood ook kan voel. Want ek weet, die dood is nie die einde, ek is weggepak of geberg iewers in 'n graf of ek word veras of hoe ook al en nou is my lewe klaar en dis verby nie. Nee. Dis net hierdie lewe hier op hierdie aarde. Maar terwyl ek weet wat ons Here Jesus Christus vir my gedoen het, wat God vir een van my gedoen het in sy groot liefde, laat ons teruglewe in liefde. Hy het ons eerste lief gehad en laat ons hom toelaat om deur sy Gees ons lewens te beheer en om ons dae so te lewe. Dat mense kan sien. Ons lewe met 'n verwagting. Ons lewe met 'n vooruitsig, allerkant die graf verby. Dan kan niks ons moedeloos maak. Ons moet wegvat en ons laat wil opgee. Mag die Here ons help, mag hy vir u help, want die wonderlike is, die Here maak alles nuut en dit bly nuut. Die Here, as die volmaakte aangebreek het, is ons gesond en ons bly gesond. Dis vir ewig, sonder 'n punt, sonder 'n einde, as nie jare daaraan gekom nie. Die Here gee vir ons vreugde en dit is blywende vreugde. Daarom word ons nie moedeloos nie. Mag die Here vir ons help. Ek wil vra dat ons in reaksie op hierdie boodskap dan lied 514 saam sal sing, dan gaan ek geleentheid gee vir 'n slideshow, 'n PowerPoint, ek weet nie wat dit in Afrikaans nie, en dan ook vir die bedankings, en dan sal ek daarna afsluit met gebed. Lied 514, ek weet verseker, Jesus is die Here. Geleentheid gee vir die slideshow asseblief, kan ons daarna kyk. Liewe ma, dankie vir alles wat vir my beteken het. Ek gaan baie mis vir altyd in my hart. Biblia Cornel, Efalem 23:3, hy gee my
krag. Hy lei my op die regte paai, eer van sy naam. Liefde Cornel. Lieve Alma, even now I wasn't there to say goodbye. I always loved you through the challenges of life, and I'm so glad you are my grandma. I will miss you so much. I wish you rest easy, and one day we'll all be together. I love you to the moon and back. From Rudy. Hierdie pragtige lied waarmee geëindig is ook laat my dink aan 2 Timoteus 1 vers 10 wanneer ek daar lees, hy het die mag van die dood gebreek en deur die evangelie die onverganklike lewe aan die lig gebring. Vir hulle wat glo, weet ons kan nie vir hulle beter gee as wat hulle nou het nie. Ek wil graag dan vir Koena Leroux geleentheid gee om net die bedankings te doen, asseblief.
probeer my tyd omkrim net my hulle sê, hoe ouer ons word, hoe nader sit ons blaas in die oor, en dit is waar by my. Doen die Christus, baie dankie. Ek dink nie, daar was 'n ander wyse, wat ons op haar wou groep, was op hierdie. Dankie vir wat jy vir ons ma beteken het op die tyd toe jy hier was, en ook jou diens vandag. Baie dankie. Die moedergemeente Swaai Karenike Kerk saal, die eetgoed wat julle voorberei het, almal wat deel was, baie dankie namens die familie. Ons waardeer dit baie. Orleste Jaco Smit, begrafnisdienste, Andries en Lise Marie Venselot, baie dankie vir die wyse waarop julle die familie bygestaan het. Ons waardeer dit. Miskien moet ek hierdie bedankings in Engels doen, want dan heilig minder. Ek is meer gemaklik in vergaderings as hierso. En jy het gesê, dit word nie vir jou makliker nie. Vir my word dit al moeiliker. Sonder jare, maar die personeel, al die inwoners, Jacobus en Mamie het altyd gepraat van hulle uitgebreide familie, wat in sonder jare bly. Baie dankie vir julle vriendskappe, en dat julle altyd bygestaan het, en vooral in hierdie laaste oomblikke, toe dit wat moeilik gegaan het, en die eensaamheid ingekryp het. Dankie ook aan almal wat boodskappe gestuur het op Facebook, WhatsApp, mense wat gebel het, as ook ingeloer het, die mense wat ook nou kyk na die lewendige uitsending, baie dankie vir julle. Alright, en dan hier kom die moeilike deel. Dr. Monica. Monica. Daar is nie genoeg woorde, of my woordeskat is dit klein, om jou te bedien. Jy weet, Monica, jy is eintlik deel van die familie, jy weet het, jy en George. En dankie vir jou voetspore van vriendskap en ondersteuning. Hier dan ons. Dankie vir jou voetspore van vriendskap, ondersteuning en liefde in hierdie familie van ons. Dankie vir die tye wat jy daar was, om aan iemand te help. Die familie is jou innig dankbaar. George, baie dankie vir al die tyd wat jy al rol sit, wat ons kon bystaan in hierdie moeilike tye. Liesel, Ernst Rudy, hulle is die verkinders, maar julle was ook maar altyd naby. Oproepe, geselsies, ondersteuning, julle kuiers, baie dankie. Al het baie waardeer. Annemarie, ja, as die sissie, jy met wie ek getrouwd is, dis nie moeilik, ek weet het, want ek is met haar getrouwd. Dankie ook, het jou ma's se kuns geërf, Lou en Leen, voordat jy dit ook gedoen het, as julle kom kuier by ouma. Louise. Louise, weet jy is die moeder van ons familie. Jy het nooit geskroom om enige tyd te help, ongeag die uur. Ons ander kan jou nie genoeg bedank. Jy weet in Spreuke
staan 'n deegsame vrou. Se waarde is ver bo korale. Jy maar vrou. Dankie Louise, Rian. Vir jou het tye, Willie, Rian, André en Hendrik, wat nie kan lees nie. Baie dankie vir julle. En sê, ek dink dit was moeilik. Ek sal Herenberg. Jy weet, ek het eendag vir my iemand gevra, waar staan 'n sekere gedeelte geskryf in die Bybel? En na woord aan my was gewees, ek ken nie die Bybel nie. Maar ken die herder van Psalm 23. En dit was haar gunsteling. Cornel. Cornel, jy was maar se Psalm 23. Ja. Jy was haar toevlug. Jy was haar water vir haar rus. En toe sy in die dal van doodskade wees, was jy daar om haar te las, weer die onder, en om haar te troos. En nou, dat is in die huis van die Here, tot in lengte van dag. Hoor jy? Toe God jou 45 jaar gelede vir pa en ma vergeet, het hy presies geweet wat hy doen. En ek glo dat God en ma kyk vandag af en is tevrede met wat hy sien in sy werke. Cornel, jy sê iedereen direk uit God saam. Hy dank. Kobus, jy was altyd een wat die kalmte in die storm gebring het in ons familie. Die kinders wil baie dankie sê dat pa so mooi na ma gekyk het. Hier op die einde was dit nie maklik nie. Maar jy het nog nooit van jou lewenstaak afgewyk nie. Jy het maar altyd gespog met jou hande werke. As jy kom kuier het, dan moes ons gou hier kom kyk na wat pa gemaak het. Die kassie, die tuin, pa se groente. Ma was net so trots op dit as wat pa was. Behalwe as pa dit vir nie weggeet. Dan was sy nie so trots nie. Maar sy was baie lief vir jou. Ons kon dit sien en die liefde van jou kant af wederzijds. En die huwelik is vir ons 'n voorbeeld. En ons is trots om nasate van Kobus en Mima te wees. En ons sal julle voorbeeld uitleef, nou en in die toekoms. Dankie, pa. Dis dit, dankie. Baie dankie, Koena. En ook vir die wyse waarop jy dit gedoen het. Dit is so, ek dink nie mense, veral as jy naby aan mense geleef het, en soos met hierdie gesin, en jy kan nie maar sê gaan, as net nie manier wat dit maklik is, want ons het gegroei. Ek weet as ons dogter kom kuier wat in Port Elizabeth is, en sy's 'n week hier, sy en die kleinkinders en haar man, as hulle groet, dan is ma, soos ons as sy snot en trane, en pa sluk nou maar hier af, en so, want hy moet ons sterk bly. Maar ons weet ons mekaar weer sien, want ons gaan my maand kuier, of ons gaan daai tyd kuier. En laat ons ook weet, so by hierdie seer wat ons het, laat dit ons herinner, dit is so seer, omdat ons soveel goeie en mooi tye gehad. En ons het nog met mekaar kan saamlewe ook, weet dit, hoe gelukkiger ons nou is, en hoe lekkerder ons saam met mekaar is, en hoe langer dit ook, hoe seerder en hoe swaarder gaan dit wees, wanneer ons by groetheid kom. Maar hier is 'n mooi foto van Tannie Mima, hy agter my op hierdie blaadjies vol mooi foto's.
Ek dink in ons gedagtes, in ons geheue, ek noem dit altyd geheueportret, het ons nog soveel meer mooi foto's, wat ons in ons gedagte lewe kan ophang, en mag julle dit koester, maar solank as dit julle lewe ook, hou sulke mooi momente, foto's, van die lewe saam met wie julle het, sodat ook wanneer dit eendag, wie se beurt ook al is, ons 'n klomp mooi goed kan hê, om van mekaar te kan onthou, te kan wegvat as te ware. Ek voel tog hier, want so by die hartseer, jy praat van Paul Kobus, wat die rustigheid en alles. Ek dink Oom Kobus is een groot kenmerk, en onwillekeurig te kom by my op. Ek het een keer met Oom Kobus daar gepraat, sy kan nie dit onthou nie, maar as hom baie kinders deur sy hand, hy het vir my biologie gegee. Tot in matriek. Dit moet nooit nagekom nie, dit moet ek onmiddellik sê, inteendeel. Oom Kobus het op 'n stadium ons bietjie gehelp op ons tennis gespeel het en so. Maar ek onthou eendag aan die biologieklas, ek was lief daarvoor om heel agter te sit. En ons biologieklas het hierdie toonbank aan ons gehad. En in die middel was daar so 'n gang deur, hier in hierdie skool. En ek het daai tyd al het my knie en my litte begin kraak, vreeslik. Ek het dit agtergekom. So baat my gesondheid al eintlik begin teruggaan. En ek onthou ons moes leer, dit was 'n rekordeksamen of iets van die aard. Aan die ander kant van hierdie gangetjie wat deurkom, het Dorien Skuman gesit, oor salaar onthou, glo ek ook. Maar ek so sit maak ek so en ek hoor en ek voel my knie gekraak. En nou luister ek met my oorie teen die knie geklim soos 'n deur wat in die skeniere nie geolie is nie. En Dorien sit daar en sy kyk my so aan, wat gaan nou aan? Ek sê Oom Kobus is agter sy toonbank, as hy daar besig, maar ons is veronderstel om te leer. En in elk geval, en Dorien vra, wat gaan aan? Ek sê vir haar, hoor, kraak hierdie knie van my. En sy is op haar knieë, is hier by my, ek is hierdie hoëstootjies, soos baarstootjies amper wat sy gehad het. Luister sy, hoe kraak my knie, en op daai moment toe kyk Oom Kobus op. En ek dink, menige ander onderwyser sal dalk anders gereageer het. Hy het so opgekyk. Sy woorde was, Christen, Dorien, wat gaan daar agteraan? My enigste reaksie wat ek kon uitkry, Jesus meneer moet net kom hoor hoe kraak hierdie knie van my. Toen lag die hele klas en hy het ook net gelag en gesê ons moet leer. Daar was nie 'n ding van daai tyd, was uit te wagte gewees, dat dit so gebeur het. So die meneer gesê, kom wat, want ek het gesê, jy moet leer, hoe ook al. Oom Kobus, altyd sag, hy het die humor in iets gesien, ook dierbaar, vir julle, vir jou en Cornel, soos wat hy dan ook gesê het, die verlies gaan swaar wees. Ons weet, julle gaan dan mis, dit word nie sommer net oornag beter nie. Ek dink 'n ou leer meer om daarmee saam te leef. Mag die Here vir julle seën, mag hy vir julle krag gee. Kom ons sit net so en bid ons saam. Here, dankie dat ons van een ding seker kan wees. En dit is dat niemand ons ooit uit U hand uit sal ruk nie. En dit is, Here, dat daar nie 'n einddatum is aan U liefde vir ons, dat daar nie 'n einddatum is aan U sorg, U beskerming en U krag. Dat selfs deur die doodskade weer, Here, selfs as dit ons beurt en ons tyd is. Dankie vir die versekering van U woordheid en ook deur die kragvolle werking van U Gees, dat ons kan weet dat ons net uit hierdie liggaam, hierdie tempore, gaan beweeg om by U te ontvang dit wat U vir ons voorberei het. Waar mensehande en ook die werk van die bose geen invloed enigstens van die enige aard het nie. En ons weet, Here, en ons sien daarna uit, na hierdie, soos Paulus dit beskryf, 'n gebou wat vir ewig staan, want dit is deur U self gemaak. Omvou hierdie familie, omvou elkeen van hulle so met U liefde en met U genade, U ontferming. Here, dat hulle elke dag, elke plek waar hulle ook al is,
net bewus sal wees van u werklike warm teenwoordigheid. Geef vir ons almal, wanneer ons net nou ook later hier uit mekaar uit beweeg, die krag om in u wil te wandel. Here, lei vir ons in u lig. Dring vir ons deur u Gees om die vrugte dra wat u wil hê ons moet dra. En om in hierdie wêreld, waar ons net tydelik is, vir mekaar solank as wat ons kan, vrugte kan wees wat ook lewe gee. Ons vra dit alles in die kosbare naam van Jesus wat ons verlosser is. Amen. Ek wil dan vir Andries vra om dan die verrigting verder te hanteer, soos wat hy dan, en dan gaan ons saam uitbeweeg, net na Kobus hulle dan vir ons voorbeweeg die familie, hier na die gedenkmuur toe, waar ons dan sal voortgaan met die verrigtinge daar. Dankie Andries. Vriende, ons gaan nou vra dat Kobus ons die eerste praat en die familie saam met ons